is a lamp unto my feet and a light unto my bed. Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my bed. Hallo julle en welkom by vanaand se Woordsterk Bybelstudie. Vir die van julle wat vanaand vir die eerste keer by ons aansluit, baie welkom vir julle dan ook. Ek hoop dit gaan vir julle interessante belewenis wees, maar nie sommer net interessanter wille van interessant nie. Ons is hier omdat ons graag wil groei in ons kennis van God se woord en die verstaan van God se woord. Vanaand skop ons af met ons nuwe reeks, Wat sê die Bybel oor? En vir die volgende paar weke, eindelijk moontlik vir 'n paar maande, gaan ons elke keer as ons by mekaar is, bietjie gesels oor verskillende aktuele onderwerpe en vir mekaar vra wat sê die Bybel daaroor. Ek het vir julle gevra en vir die van ons wat nog nie het nie, julle is welkom. As julle temas het waar julle wonder, wat jy graag wil weet wat sê die Bybel daaroor, stuur dit vir my. En dan in die komende weke, dan gaan ons by daardie verskillende temas dan ook uitkom met die vraag wat sê die Bybel oor. Vanaand gaan ons dan 'n inleiding doen en vanaand gaan ons bietjie gesels oor is die Bybel nog relevant vir die tyd waarin ons vandag lewe. Maar voordat ons wegspring en daaroor gesels, kom ons sluit die oë en ek vra as die Here se seën oor vanaand se geleentheid. Here, U is die God van gister, vandag en môre. En ons lees in U woord, Here Jesus, dat U gister, vandag en tot aan alle ewigheid dieselfde is. En Here, U is die lewende woord. En dit beteken dat U woord van die begin van tyd af tot nou toe nog vas staan en waar is, Here, en die kompas is vir ons lewe. Here, waar ons beginnende vanaand en vir die volgende tyd vir mekaar gaan vra wat sê die Bybel oor verskillende aktuele onderwerpe van ons lewe, is dit ons gebed, Here, dat U vanaand en elke keer as ons so by mekaar kom, deur U woord vir ons sal leer wat U wil is vir ons lewe. Want is ons begeerte as kinders van Jesus Christus om gehoorsaam te wees aan U wil en te lewe volgens die voorbeeld wat Jesus vir ons gestel het. Ons is hier omdat ons graag wil weet wat U wil is en wat U woord vir ons sê. O Heilige Gees, kom maak ons harte vanaand oop en mag het vir ons 'n besondere ontmoetingsgeleentheid wees waar ons U ontmoet en U stem hoor. Praat met ons Here. Ons luister. Amen. Nou julle, as ons vanaand wegspring en praat oor wat sê die Bybel oor, is die eerste vraag wat ons vanaand vir mekaar gaan vra, as 'n inleiding tot ons reeks, is die Bybel nog relevant vir vandag? En as ons die vraag vir vra of die Bybel nog relevant is vandag, is die wegspringplek daar om net so vinnig te gesels, net op die oppervlakte raak, van waarom mense soms sê dat die Bybel nie relevant is nie. Een van die eerste argumente wat mense sê, is die Bybel nie maar net mites en verhale nie. En daar is natuurlik 'n eenvoudige antwoord daarop. Die eenvoudige antwoord is, dat ja, in sommige gevalle, is van die verhale wat ons in die Bybel lees, verhale, wat nie noodwendig geskiedkundig bewys kan word nie. Maar onthou in ons vorige inleiding, toe ons die Bybel moet lees, het ons mekaar gesê, dat daar sommige verhale is, wat 'n dieper boodskap veroordra, wat 'n betekenis veroordra. Verhale, waarin daar simboliese betekenis is, en hierdie simboliese betekenis van die verhale vertel vir ons 'n groter storie van wie God is en wie ons in God is. So dit beteken, is nie sommer net verhale wat uitgedink is nie, dit is stories, verhale wat vir 'n spesifieke rede as 'n verhaal vir ons geskryf is. Dit beteken egter nie dat daar nie wel geskiedkundige bewyse vir baie van die verhale in die Bybel is nie. En die eenvoudige antwoord op hierdie standpunt is dat ons moet altyd onthou dat die Christelike geloof is 'n geloof wat in die geskiedenis sy oorsprong het. Daar is geskiedkundige bewyse dat dit wat die Bybelse gegewe is en van dit wat Jesus kom doen het en die wonderwerke wat Jesus gedoen het, die Christelike geloof is ingebed in die geskiedenis. En so is daar
verskeie argeologiese opgrawings met verloop van tyd wat Bybelse gegevens bevestig het. Maar nog meer, dat veral in die Nuwe Testamentiese tyd wat Jesus gelewe het, is daar geskiedkundige manuskripte wat vertel van die mense wat in daardie tyd gelewe het. Dis onder andere hoekom dit in ons geloofsbelydenis ingesluit is dat ek glo in Jesus Christus wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is in die maag Maria en wat gelei het onder Pontius Pilatus. Daar's 'n rede hoekom dit in ons geloofsbelydenis is. Want Pontius Pilatus was 'n geskiedkundige figuur. Daar was in die Romeinse annale dokumente opgeteken oor Pontius Pilatus, rekords gehou van wie hy was en wat hy gedoen het. En in Pontius se verhaal is daar dan inskrywings van Jesus en sy ontmoeting met Jesus. So is daar verskillende geskiedkundige bewyse, argeologiese opgrawings, manuskripte, historiese dokumente wat Bybelse gegevens bevestig. So die eerste antwoord op hierdie vraag is dat die Christelike geloof is nie net mites en verhale nie. Is ingebed in geskiedenis. Daar's bewyse daarvoor. En alhoewel ons nie altyd noodwendig alle verhale kan plaas in terme van datums en watter tyd dit afgespeel het nie, beteken dit nie daar's geensins bewyse vir baie van hierdie verhale nie. Uit verskillende areas van die wetenskap is daar bewyse daarvoor dat die Bybelse verhale wel plaasgevind het, dat Jesus wel mens geword het, dat hy siekes genees het, wonderwerke gedoen het. Daar's rekords gehou van die woorde wat Jesus gesê het. Daarso is in buite Bybelse bronne ook optekeninge van Jesus en Jesus se disippels en hierdie Christelike beweging wat plaasgevind het. So die Christelike geloof is ingebed in die geskiedenis. En dit maak al reeds vir ons die eerste bewys dat die Bybel tog relevant is vir ons tyd van vandag. Die volgende argument wat mense baie keer dan ook vra, is kan ons die Bybel regtig glo, want die Bybel is dan deur soveel verskillende mense geskryf en daar's later deur soveel verskillende mense dan ook dinge bygevoeg tot die Bybel. Ook hier is daar 'n element van waarheid, maar dit word verkeerd verstaan dikwels, want dis juist een van die redes wat dien as 'n bewyse daarvan dat die Bybel wel betroubaar is. Kom ek verduidelik vir ons. Kyk gou mooi op ons skerms. Julle sal onthou dat ons met ons inleiding tot hoe ons die Bybel lees vir mekaar daaraan herinner het dat die Ou Testament is saamgestel uit verskillende bronne. Ons ontken dit nie. Ons erken dat die Ou Testament en die hele Bybel saamgestel is uit verskillende bronne uit. En nog meer dat hierdie bronne ontstaan het tussen 950 en 550 voor Christus. Amper 'n tydperk van 5 eeue se bronne wat ons tot ons beskikking het. 5 eeue se bronne wat vir ons getuienis lewer oor die verhale wat in die Bybel is en die verhale wat vir ons neergeskryf is in ons Bybel, in die Ou en in die Nuwe Testament. Hierdie bronne het verskillende name en verskillende karaktereienskappe. As ons net die Bybel so in Afrikaans lees, is dit baie keer moeilik vir ons om hierdie verskillende bronne te onderskei, maar wanneer jy dit in die Grieks en Hebreëus lees, dan sien jy mense baie keer makliker raak. En ek wil vir ons net so 'n paar praktiese illustrasies gee om dit raak te sien, maar ook net weer eens vir ons herinner aan wat hierdie bronne is. So voordat ons praat oor die bronne, onthou dus dat ons ontken nie dat die Bybel oor 'n tydperk saamgestel is nie. Ons ontken ook nie dat daar verskillende persone is wat geskryf het in die Bybel nie. Dis net nie vir ons 'n rede om die Bybel as onbetroubaar te bewys nie, maar eintlik juis vir ons bewys daarvan dat die verhale van die Bybel betroubaar en waar is. Onthou, hierdie persone wat verantwoordelik was vir die oorskryf en die oorvertelling van Bybelse verhale, was almal Joodse geleerdes gewees, waarskynlik Hebreërs gewees. En vir hierdie persone was daar 'n heilige respek vir God se geskrifte. En sou hulle met groot ywer en noukeurigheid gesorg het dat enige iets van God se woord so betroubaar as moontlik oorgedra is van een generasie tot 'n volgende. As daar nie bewyse daarvoor was nie, dan het hulle dit waarskynlik weggelaat. Hierdie geskrifte is oorgedra van een generasie tot 'n ander en was gebou op 'n lang mondelinge tradisie
waar ouers van hulle kinders en hulle kinders en hulle kinders hierdie verhale oorgedra het. En langs die pad was hierdie verhale dan op 'n stadium neergeskryf en hierdie bronne is dan later gebruik om die Ou Testament, soos wat ek en jy dit in ons Bybels het, dan ook vir ons neer te skryf. Wat is hierdie verskillende bronne? In die eerste plek het ons die Javistiese bronne. So ons praat van die Ou Testament wat geskryf is uit vier bronne, uit die J, E, D en P bronne. Die J staan vir Javisties. Dink aan die naam Jahwe, wat God se heilige naam is. Nou die kenmerk van hierdie bron is dit fokus op God as Jahwe. Met ander woorde, wanneer ons in ons Afrikaanse Bybels lees, dat daar gepraat word van die Here of die Here God, is dit Javistiese bronne. Dit is 'n kenmerkende manier hoe hierdie bronne, die skrywers wat hierdie bronne vir ons saamgestel het, hoe hulle God genoem het. Hulle het hom Jahwe genoem en dit is die Here God. Vir hierdie mense het hulle ook God uitgebeeld as iemand wat in 'n verhouding met mense lewe. So hierdie bronne het stories vertel van God en het dan ook God op 'n menslike wyse uitgebeeld. Die feit dat God menslike eienskappe het, dat God liefde is, dat God hartseer kan raak, dat God bly kan wees saam met ons, dat God meegevoel het met ons en dat God in 'n verhouding met mense lewe. Hierdie bronne fokus ook grootliks op die area rondom Juda. Onthou, Israel het op 'n stadium in twee geskeur en dan was daar Israel en Juda, die noord en die suidstam, en die Javistiese bronne het grootliks gefokus op Juda. Hierdie bronne is die oudste bronne wat ons het en hulle het ontstaan in die jaar 950 voor Christus, min of meer. Die Elohistiese bronne fokus op Elohim. Met ander woorde, in ons Afrikaanse Bybels, wanneer daar van God gepraat word, dan word daar gepraat as van God. Julle hoor, die Javistiese bron, die Here of die Here God, die Elohistiese bronne praat net van God. En hierdie bron het grootliks gefokus op Israel. Hierdie bronne is so 'n bietjie jonger bronne as die Javistiese bronne en hulle het ontstaan omtrent 100 jaar later in 850 voor Christus. Die derde groep bronne wat ons het, is die Deuteronomistiese bron. En oral in die Bybel waar ons lees van wette en waardes of die 10 gebooie, dan weet ons dit is Deuteronomistiese bronne. Hierdie bronne en die skrywers hiervan het spesifiek gefokus op wat beteken dit vir ons alledaagse lewe om God te dien? Hoe dien ek die Here in my alledaagse lewe? Hoe lyk 'n samelewing, 'n gemeenskap wat die Here dien? Wat is God se wette? Wat is God se reëls? Wat is God se regulasies? Hierdie bronne het ontstaan tussen 721 en 621 voor Christus. Dan die laaste groep bronne waaruit die Ou Testament saamgestel is, is die priesterlike bronne. En dit het ontstaan ongeveer 550 voor Christus. Nou wat interessant is, die priesterlike bronne het 'n baie sterk fokus op die verbond. So waar ons byvoorbeeld lees dat God met Abraham 'n verbond gesluit het, of die verhaal van Noag waar God 'n verbond met Noag gesluit het, dan weet ons dit is 'n priesterlike bron. Julle sien, as ons hierdie tekens begin raak sien, dan kan ons ook onderskei watter verhale in die Ou Testament is ouer as ander verhale. Wat vir die priesterlike bronne ook belangrik was, was ook die wet van die Here en hulle het ook vir ons gebede neergeskryf en liedere. So as 'n mens dink byvoorbeeld aan Miriam se lied of Deborah se lied, dan is dit waarskynlik van hierdie priesterlike bronne afkomstig. So sonder om nou te tegnies verder daarin te gaan, is dit belangrik dat julle sien, daar was verskillende bronne waaruit die Ou Testament, so wat ons dit vandag het, geskryf is en gefinaliseer is. Hierdie bronne het ontstaan oor 'n tydperk van 500 jaar. Elkeen het sy eie karakter, eienskap en dit help ons ook om te onderskei watter verhale in die Bybel ouer is as ander verhale. Nou let wel. Die stories van die Ou Testament is baie oud. Baie van die stories kan ons nie met sekerheid sê presies hoe oud dit is nie. Maar die Bybel, soos wat dit in sy geskrewe vorm is, weet ons met ander woorde
Die Ou Testament het ontstaan iewers tussen 950 en 550 voor Christus. Goed, so die geskrewe Ou Testament, so wat ons het in ons Bybels het, die dokumente is nie so oud nie, alhoewel die stories baie oud is. Om vir ons prakties te wys hoe ons kan raak sien dat daar verskillende bronne is, moet ons partykeer net 'n teks hierdie te lees en is so eenvoudig soos om raak te sien dat is 'n ander manier van praat, dis ander woorde wat gebruik word, dis 'n hele ander manier van skryf. Die beste beginplek natuurlik is by heel die begin. Dink aan die skepingsverhaal. Kyk saam met my. In Genesis 1 vers 1, dan lees ons, in die begin het God die hemel en die aarde geskep. Kan julle hoor? In die begin, sê vir ons, dis 'n inleiding. Hier is die begin van 'n verhaal. En hoor hoe word God aangespreek? In die begin het God. Dan lees ons in Genesis 2 vers 4b, met ander woord die tweede deel van vers 4, dit is die geskiedenis van die hemel en die aarde toe hulle geskep is. Sien julle? Daar is weer 'n inleiding. Wat vir ons sê, as ons net kyk na die Bybel as 'n dokument, as 'n teks, en ons kyk na die reeltjies, dan sien ons hier 'n inleiding, met ander woorde, hier begin 'n teksgedeelte. O, hier 'n volgende inleiding. So hier is 'n volgende teks wat hierso begin. As julle ook kyk na Genesis 2 vers 4, die eerste deel, sê julle sien, dis 'n slot. Dis 'n einde. En dan begin 'n volgende teks met hierdie woorde. Dit is die geskiedenis van die hemel en die aarde toe hulle geskep is. En luister dan mooi. Die dag toe die Here God die aarde en die hemel gemaak het. Nou as julle interessant gaan kyk in julle Bybels, sal julle sien by Genesis 2 vers 4 in die middel daarvan begin daar 'n nuwe opskrifie. Dis so in ons Afrikaanse Bybels. Maar ons het dit noodwendig altyd raag gesien en verstaan nie. Die rede daarvoor is Genesis 1 vers 1 tot Genesis 2 vers 4a is die skepingsverhaal soos wat dit geskryf is uit een van daardie bronne wat ons na verwys het nou. En Genesis 2 vers 4b en verder is ook die skepingsverhaal, maar soos wat dit vertel is uit een van die ander bronne. Nou dink gou saam met my. Ons het gesê die javistiese bron se kenmerk is daar word na die Here verwys as Jahwe, wat dan vertaal word as die Here of die Here God. Sien julle raak met ander woorde dat Genesis 2 vers 4b die verhaal van waar God vir Adam en Eva geskape het, 'n vertelling van die skepingsverhaal uit die javistiese bron is. Wat dit interessant maak, dit beteken dat alhoewel Genesis 1 eerste in ons Bybels is, is die oudste vertelling van die skepingsverhaal eintlik Genesis 2 vers 4b en verder. Dis die ouer dokument, die ouer bron wat ons het. Genesis 1 vers 1 is in alle waarskynlikheid deel van die priesterlike bron, want ons sien 'n bepaalde orde aan die skepping. Die skrywer van die skepingsverhaal het nie noodwendig gefokus op God se verhouding met die mens soos die javistiese bron nie. Vir hierdie skrywers was dit belangrik hoe het God geskep en dat daar 'n orde aan God se skepping was en daar was 'n verloop gewees. En ons weet Genesis 1 vers 1 met en tot by Genesis 2 vers 4a is waarskynlik die Hebreëse gedig wat geskryf is oor die skepping. Ons sien dit in sekere rympatrone wat herhaal. Dit was aand gewees, dit was oggend gewees, dit was die eerste dag. Dit was aand gewees, dit was oggend gewees, dit was die tweede dag. Sulke refreine wat herhaal regdeur. En as 'n mens nou daaraan dink, maak dit eintlik mooi logies sin, hè, om raak te sien hoe hierdie verskillende vertellings van dieselfde verhaal plaasvind. Daar is nog 'n voorbeeld as ons kyk na die skepingsverhaal. Ons het nou reeds daarna verwys. In Genesis 1 vers 1 tot Genesis 2 vers 4a is daar 'n fokus op God se skepingsorde. Dag 1, dag 2, dag 3, dag 4, dag 5, dag 6 en hierdie rympatrone wat herhaal. Maar dan skielik in Genesis 2 vers 4b en verder is daar geen tekens van 'n belangstelling in die orde waarin God het geskep het of enige rympatrone wat herhaal nie. Nee, daar lees dit ewe skielik soos 'n storie. En in daardie storie is daar karakters. En hierdie karakters lewe in verhouding met mekaar. Jy vind ons 'n storie van God wat mense maak en hoe God se verhouding met mense begin.
Julle sien, dis duidelik twee verskillende maniere van skryf. Twee verskillende bronne wat gebruik is om dieselfde storie vir ons te vertel. As ons dan kyk na die Nuwe Testament, die Nuwe Testament is vertaal uit ooggetuie bronne van Jesus' woorde, waarvan die betroubaarheid ook getoets is. Dis wat lekker is van die Nuwe Testament. Omdat het meer onlangs is, het ons ook meer sekerheid oor die akkuraatheid daarvan, van daar was ooggetuies wat Jesus' woorde neergeskryf het en oorgedra het aan ander. En nee, hierdie ooggetuies was nie net Jesus' disippels, wat het met verduisterde redes gedoen het, of Jesus' woorde opgemaak het nie. Ons weet dit, want een van die evangelies is geskryf deur Lukas, wat 'n mediese dokter was, waarskynlik nie van Joodse afkomst nie, maar van uit die Griekse samelewing uit. Hy was 'n geleerde gewees, en hy sê, as jy sy evangelies lees en Handelinge, dat hy skryf sy evangelie, want hy wou self gaan ondersoek instel oor die betroubaarheid van hierdie dinge wat oor Jesus gesê is. So die feit dat Jesus se woorde akkuraat oorgedra was en betroubaar aan ons oorgelewer is, is getoets deur verskillende mense en bevestig uit verskillende monde. Julle sien, so alhoewel die Bybel oor 'n baie lang tydperk ontstaan het en deur verskillende mense bydra gelewer is, beteken juis nie dat die Bybel onbetroubaar is nie, maar is juis vir ons 'n bewys daarvan hoe betroubaar hierdie verhale oorgedra is van een generasie tot 'n volgende. Ek wil vir julle 'n prentjie wys wat toe ek dit sien, my lewe verander het. En ek wil graag met julle deel. Daardie prentjie wat julle daar sien, is 'n visuele uitbeelding van 63,000 kruisverwysings in die Bybel. Wat beteken dit? Julle sal sien aan die onderkant is daar sulke grys en swart strepe met die Bybelboeke se name waarin is. Dit verteenwoordig elke hoofstuk van die Bybelboeke. Hoe langer die streepies is, hoe meer verse is daar in daardie hoofstuk. In ander woorde, onder die grafiek, daardie diagrammetjies wat julle daar sien, verteenwoordig al die Bybelboeke, al die hoofstukke wat in die Bybel is. Bo sal julle sien die reënboog wat vir ons geteken is. Hoe korter die bogies is. Die bogies verteenwoordig die afstand tussen 'n teksgedeelte of 'n gedagte wat in 'n hoofstuk voorgekom het en dan later weer in 'n ander hoofstuk in die Bybel ook voorgekom het. So die onderstes, kom ons praat van die groen area, sal julle sien daar's gereeld heen en weer kruisverwysings, dieselfde gedagte wat in ander boeke voorkom. En dan is daar ook sekere gedagtes wat ons in Genesis lees en dan eers weer in Openbaring byvoorbeeld vind. So hoe breër die boog van die een boek na die ander, hoe verder is dit wat die afstand tussen een hoofstuk en die volgende hoofstuk wat daardie gedagte voorkom. Maar al daardie streepies wat julle daar sien, is 63,000 keer wat 'n gedagte in een hoofstuk van die Bybel voorkom en iewers op 'n ander plek in die Bybel bevestig word. Nou neem in gedagte dat as die bronne oor 'n tydperk van 500 jaar strek, 5 eeue, en deur verskillende mense wat in dieselfde tyd saam geleef het nie, saamgestel is, en sonder dat hulle mekaar geken het, is daar 63,000 kruisverwysings waar die een bevestig wat die ander een gesê het. Hoe kan ons dan nog twyfel in die betroubaarheid van die Bybel en van die oordra van hierdie verhaal en dat dit akkuraat weergegee is? So hierdie is om net 'n lekker praktiese grafiek om vir julle te wys. 63,000 kruisverwysings waar dit in een deel van die Bybel is en in 'n ander deel van die Bybel bevestig word. Ek weet nie van julle nie, maar dit is vir my nogals ongelooflik om dit raak te sien. Nog meer, onlangs in 1947 het ons 'n baie waardevolle skat ontdek. En by die grotte by Qumran is daar boekrolle gevind. Die storie word vertel van 'n skaapwagtertjie wat geloop het en hy het 'n klip gevat en in 'n grot gegooi en toe hoor hy iets breek. En toe hulle gaan ondersoek instel wat daar gebreek het, toe ontdek hulle hierdie potskerwe wat ons weet nie vir hoe lank daar binne behoue gebly het, die wat weggesteek was, waarvan niemand geweet het nie.
En hier ontdek hulle 40,000 fragmente wat behoue geblei het en 500 boeke wat manuskripte is uit die ou tyd uit, ou en die Nuwe Testamentiese tyd uit, wat behoue geblei het, oorvertaal is en wat ook bevestiging is van die Bybelse verhale wat aan my en jou oorvertel is. Dis onlangs 1947. Dit is minder as 100 jaar terug wat hierdie ontdekking gevind is. En nie net bietjie bewyse nie, 40,000 fragmente van Bybelse tekste en 500 boeke. Een daarvan was onder andere die hele boek van Jesaja wat behoue geblei het. Julle sien? So, en ek wil nie te tegnies daarop ingaan nie, kan ons sien dat die Bybel ontstaan het met verloop van tyd, maar dat dit juist 'n bewys daarvan is dat die Bybel betroubaar is. En omdat die Bybel betroubaar is, moet dit natuurlik vandag nog steeds relevant wees vir die tyd waarin ons lewe. Nou, hoe begin ons? Hoe maak ons? Waar begin ons met die gesprek oor die vraag, is die Bybel nog relevant vir my en jou vandag? In die eerste plek, denk ek dit is belangrik, dat ons vir mekaar moet sê, die gesindheid waarmee jy die Bybel lees en die doel waarmee jy dit lees, maak 'n groot verskil. Moet julle sien, dat as jy die Bybel benader vanuit 'n plek waar jy skepties is, verskoon die garasie buite, as jy die Bybel benader vanuit 'n plek van skepties, so jy begin die Bybel lees, maar jy is al reeds skepties, want jy wil eintlik probeer bewys en redes soek waarom dit nie betroubaar is nie, dan gaan jy baie redes kan vind waarom jy nie die Bybel kan vertrou nie. En dan gaan jy baie redes kan vind waarom die Bybel nie relevant is vir ons nie. Maar onthou, as Christene, benader ons die Bybel anderste, lees ons die Bybel anderste. Ons lees in 2 Timoteus 3 vers 16, ek lees dit vir ons uit die 2020 vertaling, wat 'n letterlike vertaling is. Die hele skrif is deur God geïnspireer en het groot waarde om in die waarheid te onderrig, dwaling te bestry, verkeerdhede reg te stel en 'n regte lewenswyse te kweek, sodat die man wat in diens van God staan volkome voorberei en toegerus sal wees vir elke goeie werk. Ek beveel jou voor God en voor Christus Jesus, wat die lewendes en die dooie sal oordeel. Ek beveel jou met die oog op sy koms en sy koningskap. Verkondig die woord. Hou daarmee vol, tydig en ontydig, weerlê, bestraf, bemoedig, deur met alle geduld onderrig te gee. Want daar sal 'n tyd kom wanneer die mense die gesonde leer nie meer sal verdra nie. Hulle sal hulle eie begeertes volg en vir hulle leermeesters bymekaar maak wat net sal sê wat hulle graag wil hoor. Hulle sal die waarheid nie wil hoor nie en hulle tot verdigsels wend. Julle sien in hierdie gedeelte word daar vir my en jou belangrike wenke gegee oor die gesindheid en die doel waarmee ons die Bybel moet benader, wat sal bepaal of die Bybel relevant is vir ons of nie. In die eerste plek het ons nou vir mekaar daarop gewys dat as jy die Bybel benader vanuit 'n plek dat jy hom wil verkeerd probeer bewys, dan gaan die Bybel nie relevant tot jou lewe wees nie. Dan gaan die Bybel geen inspraak in jou lewe hê nie. En dat jy nie eens nodig om die Bybel te lees nie. Maar ons lees in 2 Timoteus 3 vers 16, dat een van die gesindhede waarmee ons die Bybel moet benader, sodat die Bybel relevant is vir ons lewe, is dat ons die Bybel moet lees in geloof. En Paulus begin hier te sê, die hele skrif is deur God geïnspireer. Met ander woorde, die Bybel kan tog net God se woord wees as ek glo in God. En dat ek glo dat die Bybel die woord van God is. So wanneer ek die Bybel lees vanuit 'n plek van geloof, dan word die Bybel relevant vir my. Want dan soek ek God in die woorde wat ek hier lees. En dan glo ek die woorde wat ek hier lees. Onthou, wat is geloof? Geloof is vertroue. Geloof is om te vertrou dat dit wat hier staan wel so is, alhoewel ons dalk nie noodwendig altyd alles kan bewys nie, alhoewel ons nie altyd elke verhaal se presiese datum kan vasstel nie, alhoewel daar baie van die verhale is wat nie vir ons logies sin maak nie. Ek meen, hoe verklaar jy 'n wonderwerk
Dis hoekom dit 'n wonderwerk genoem word. As dit logies verklaarbaar was, dan was dit nie 'n wonderwerk nie. So wanneer ek byvoorbeeld Jesus se wonderwerke lees en ek wil dit wetenskaplik bewys, dan mis ek al klaar die punt. Van die hele doel van 'n wonderwerk is om juist te sê God tree partykeer op 'n manier op wat net te groot is vir ons begrip en ons verstand. Daarom is dit 'n keuse om die Bybel te benader vanuit 'n plek van geloof en sê ek glo in God en ek glo dat hierdie biblioteek van boeke God se woord is deur mense geskryf maar onder leiding van die Heilige Gees en ek glo dat die Heilige Gees betrokke was in hierdie skryfproses dat die Heilige Gees die een was wat gesorg het dat hierdie verhale oor eeue en eeue heen behoue gebly het en betroubaar oorgedra is en ek glo dat God die proses so bestuur het dat dit wat ons vandag by ons het waarlik God se woord is en nog steeds relevant is vir my en jou lewe. Ons lees in Hebreërs, dit so mooi, Hebreërs 11 vers 1 tot 2, oor wat geloof is, en ja, daarom ook, wat het beteken om die Bybel gelowig te lees. Daar lees ons, om te glo, is om seker te wees van die dinge wat ons hoop, om oortuig te wees van die dinge wat ons nie sien nie. Dit is immers van wie hulle geloof, dat daar oor die mense van die ou tyd met soveel lof getuig is. Julle sien, geloof is om oortuig te wees van dit wat ons nie kan bewys nie, van dit wat ons nie kan sien nie. Daarom is dit om te glo in God en in Jesus Christus, alhoewel ons homself nog nie met ons eie oë gesien het nie, en glo ons dat God sy woord vir ons as 'n geskenk gegee het, sodat ons hom in hierdie woorde kan leer ken. En ons glo dat die Heilige Gees die een is, nie net wat hierdie woorde bemiddel het deur mense nie, maar ook hierdie woorde vandag vir my en jou waar maak, sodat ons hom kan leer ken. Deur die eerste gesindheid, eerste doel waarmee ons die Bybel lees, is ons lees die Bybel gelowig, as gelowige kinders van die Here. Die tweede belangrike ding is dat ons die Bybel moet lees met die behoefte om te leer en te leef. Wat bedoel ek daarby? Dat ons moenie die Bybel benader met vooropgestelde idees en die Bybel probeer aanpas by ons begeertes en ons behoeftes nie. Dis iets wat vandag al hoe meer gebeur. Baie mense probeer vandag eintlik die Bybel so lees en lees die Bybel terwyl hulle soek vir redes om goed te keer wat hulle besig is om te doen. Met ander woorde, ek gaan soek vir redes in die Bybel waarom ek kan dink soos wat ek dink en waarom ek lees soos wat ek leef. Waar ek moet eerder toelaat en die regte gesind is om die Bybel te lees en toe te laat dat die woorde my leer wat God se wil is. En toelaat dat die woorde wat ek lees my verander en my vorm. Die belangrike antwoord op die vraag of die Bybel nog relevant is vir my en jou lewe vandag, word gevind in die antwoord op die vraag of jy bereid is om die Bybel te gehoorsaam. Want as jy besluit watter dele van die Bybel op jou van toepassing is en wat nie, dan gaan die Bybel nie relevant wees vir jou nie. Dan gaan die Bybel nie van toepassing wees op jou lewe nie. Maar wanneer ek die Bybel lees vanuit geloof in die Here, en omdat ek lief is vir die Here, het ek 'n behoefte om gehoorsaam te wees, lees ek dan die Bybel met die behoefte om gehoorsaam te wees aan die woorde wat ek hier lees. En so word die Bybel relevant vir my en jou lewe. Ek hoop is duidelik so ver vir julle. Wanneer ons dan vanaand saamvat, en vir mekaar vra dat is die Bybel nog relevant vir ons tyd waarin ons lewe? En as dit relevant is, hoe is dit relevant? Deel ek graag met julle drie stellings oor die Bybel, wat my Ou Testament dosent Profanie Snyman altyd vir ons gesê het. En hierdie stellings het my altyd my lewe lank by my gebly en het help my om ietsie te verstaan van wat die Bybel is en waarom die Bybel vandag nog steeds belangrik is. En hoopelik help dit vir my en jou ook om vanaand so saam te vat hierdie vraag van is die Bybel nog relevant vir my en jou lewe. Die eerste ding is dat die Bybel is God se woord. Ons glo dit. Hier is nie sommer net 'n storieboek nie. Dis nie sommer net stories, mites en verhale nie. Behalwe vir die feit dat dit geskiedkundig bewys kan word, is die Bybel allereers God se woord.
maar die Bybel is Godse woord in mense taal. Hierdie woorde is nie met Godse eie hand uit die hemel uit in hierdie finale vorm vir my en jou gegee nie. Deur 'n tydperk van eeue het verskillende mense 'n pen gevat en hierdie woorde neergeskryf en ons glo dat die Heilige Gees aan hulle die woorde gegee het om neer te skryf. Maar dit is mense se belewenis van God. Dit is mense wat in 'n verhouding met God geleef het. En in God se woord lees ons mense se belewenis van God, mense se vrae oor God, mense se stoei met God. En in hulle stories en in hulle vrae en in hulle belewenis ontmoet ons God en wys God homself vir ons deur hierdie mense se woorde en deur hierdie mense se verhale. Dis hoekom die Bybel nog so van toepassing is vir my en jou vandag. Dis hoekom die Bybel relevant is vir ons vandag, want ons is mense en ons kan assosieer met die mense wat hierdie woorde dan ook skryf. Maar dan altyd met die geloof dat alhoewel dit mense is wat betrokke was in die skryf van hierdie boeke, is dit nog steeds God se woord. Dit is nie Petrus of Paulus of Dawid of Moses se woorde nie. Dit is God se woord wat hy vir ons gegee het in die vorm, in die instrument van mense, soos ek en jy. Die psalms is liedere en gedigte wat geskryf is deur mense, wat in die oggend hulle Bybelstudie gedoen het, en so wat ons vandag journal, het hulle dit wat hulle by die Here gehoor het gejournal. Dis mense se belewenis van die Here. Dis mense se ontmoetings met God. Dis mense se persoonlike ervaring van God. Hulle stories is die bewys daarvan dat God waarlik God is. Hulle stories is ook my en jou storie. Die volgende stelling wat belangrik is, is die Bybel is 'n baie ou boek in 'n nuwe wêreld. En ja, dit maak hierdie vraag so 'n bietjie moeiliker en is een van die dinge waarom baie mense vandag vra of die Bybel nog relevant is. Want hulle sê die wêreld vandag lyk nie meer soos die tyd wat in die Bybel gelyk het nie. Die Bybelse tyd was daar nog nie karre, selfone, rekenaars, internet en sulke dinge nie. In die Bybelse tyd het huwelike anders te gewerk as wat huwelike vandag werk. Ons weet in die Bybelse tyd het hulle nie getrou vir liefde nie. Dit was sake transaksies gewees. 'N Vrou het nie veel van 'n sê gehad in die saak nie. Vandag werk dinge anders. Vandag trou ons vir liefde of ons veronderstel om te trou vir liefde. So die wêreld het verander. Ons lewe in 'n nuwe wêreld. En die vraag is dan of die Bybel, wat dan so baie ou boek is, nog van toepassing is op ons wêreld van vandag. En die antwoord is natuurlik is dit. Want julle sien, die Bybel was nooit bedoel dat ek en jy vandag in die tyd van ons lewe probeer vasstel hoe het hulle dit gedoen in die Bybelse tyd en dan om vir ons te sê ons moet dit vandag ook presies so doen nie. Dis nie die doel van die Bybel nie. Want weer eens, die wêreld het verander. Die konteks het verander. Die wêreld lyk en funksioneer vandag anderste. Ons skryf nie meer vandag met die hand nie. Ons tik sommer op 'n rekenaar. Dis iets wat Paulus die kapasiteit gehad om te doen in daai tyd, want daar was nog nie rekenaars nie. So ons kan nie die Bybel lees. Wat ek wil eerder so sê, ons lees die Bybel verkeerd. Wanneer ons probeer vasvra, hoe het die mense van daai tyd dit gedoen? En dan die streep te trek en te sê, ons moet dit vandag presies dieselfde doen nie. Maar dit was nie die bedoeling nie. Maar, ons lees die Bybel om vas te stel wat die boodskap van die Bybel is. Want alhoewel die beelde verander, alhoewel die wêreld anders te lyk, alhoewel die konteks verander het, bly die boodskap nog steeds dieselfde. Daarom bly die Bybel relevant vir my en jou, dat alhoewel die wêreld nuut geword het, is die boodskap van die Bybel vandag nog steeds waar. Want God is nog steeds goed. God wil nog steeds aanbid word. God wil nog steeds liefgehê word. God vra ons nog steeds om ons naaste lief te hê soos onsself. So die boodskap van die Bybel, die waarheid van die Bybel, lyk nog steeds vandag dieselfde, is nog steeds vandag dieselfde, alhoewel die wêreld verander het. Die Bybel is 'n baie ou boek. God se woord is van die begin af sy woord en sal tot in alle ewigheid sy woord wees, al verander die wêreld hoe baie.
En met die eeuwe en die generaties het die wereld baie verander, maar God se woord en die waarheid van sy woord bly vas en ewig staan. Laastens, alhoewel die Bybel 'n ou boek in 'n nuwe wêreld is, het Profani ook altyd gesê, is die Bybel in 'n sekere sin 'n nuwe boek in 'n ou wêreld. Nou klink dit asof ons die teenoorgestelde sê van die vorige punt, nie glad nie. Wat ons hiermee bedoel, is die Bybel is 'n nuwe boek. Met ander woorde, jy kan 'n teksgedeelte vat en daai selfde teksgedeelte elke dag vir 'n maand lank lees en elke dag gaan iets anders te vir jou uitstaan. Want God se woord is 'n lewende woord. Elke teksgedeelte het nie maar een betekenis en dit bly dieselfde vir altyd nie. God se woord is 'n lewende woord, soos wat God deur sy Heilige Gees aan teksgedeeltes vir ons nuwe betekenis gee, sekere dinge vir ons uitlig. Hoeveel keer het jy nou 'n gedeelte gelees wat jy 'n bekende gedeelte is, dan lees jy nou gaan jy, ek het dit nog nooit raak gelees nie. God se woord is 'n nuwe woord, kry elke dag nuwe lewe, nuwe betekenis. In 'n ou wêreld, met ander woorde, alhoewel die wêreld anders te lyk as in die tyd van die Bybel, is dit nog steeds tot 'n sekere sin 'n ou wêreld, want jy sien, alhoewel die konteks verander het, alhoewel die wêreld anders te lyk, hartseer is nog steeds hartseer. Bekommerd is nog steeds bekommerd. Angstig is nog steeds angstig. Geloof is nog steeds geloof. Liefde is nog steeds liefde. Hartseer vandag is nog steeds hartseer soos wat dit in Dawid se tyd was. En alhoewel ons vandag lewe in 'n wêreld wat radikaal anders te lyk, kan ons assosieer met die belewenis van die mense van daardie tyd. Want hulle belewenis is nog steeds ons belewenis. En daarom is die Bybel nog steeds relevant vir my en jou vandag. Alhoewel ons wêreld vandag anders te lyk, is die worstelinge van die mense in die Bybel, die belewenis van die mense wat hierdie woorde geskryf het, hulle vrae, hulle twyfel, hulle sekerheid, hulle lofliedere, hulle aanbidding, hulle klaagliedere, is iets waarmee ons kan assosieer. Maar is iets wat in ons hart vandag ook leef. Julle, ek hoop hierdie was vanaand vir julle lekker praktiese inleiding tot hierdie vraag van is die Bybel nog relevant vir ons wêreld vir vandag? Ek hoop julle het so bietjie van 'n raamwerk gekry om vir julle te help om 'n eie vraag vir jouself te beantwoord. Maar gaan lees gerus op jou eie ook op en kry vir jou nog steeds verdere inligting. En as van hierdie punte nou bietjie vir jou nieuwsgierig gemaak het, gaan lees self verder daaroor en kry bietjie meer inligting. Ons het vanaand net so aan die oppervlak gevat. Maar net om vir ons te bewys, voordat ons hierdie reeks aanvat en vra wat sê die Bybel oor, doen ons dit, want ons glo dat die Bybel relevant is vir ons lewe. En daarom wil ons weet, wat sê die Bybel oor sekere onderwerpe van ons lewe? Want ons wil weet wat God daaroor sê en wat God se wil vir ons lewe is. Dankie dat julle saam geluister het. Vrager is my vraag op die groep en as ek 'n kansie kry, sal ek vir julle antwoord. Maar Here, met 'n wonderlike geseënde aand verder nie. Kom ek bid vir ons. Here, dankie dat ons vanaand kon saamgesels. Dankie dat ons kon hoor hoe wonderlik u woord saamgestel is, Here, en wat 'n geskenk dit is dat u hierdie verhale oor eeue heen vir ons oorgedra het sodat ons dit vandag kan lees. Dankie dat ons kan weet en glo, Here, dat die Bybel u woord is, dat ons u stem daarin hoor en u wil vir ons lewe daarin ontdek. Dankie dat ons kan glo, Here, dat die Bybel vandag nog steeds relevant is vir ons en nog steeds die kompas vir ons lewe is. Ons loof U en ons prys U naam daarvoor. Amen. Mooi aand vir elkeen van julle. Ons kuier dan volgende week weer saam met mekaar, waar ons dan gesels oor die wegraping. Wat sê die Bybel oor die wegraping? Seën vir julle. Is a lamp unto my feet and a light unto my path. Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path.